Dit is vir my 'n groot voorreg om vir u te verwelkom. Ja, lede van die ATKV, want ons is niks sonder lede nie. Weereens is dit ons tweede AJV digitaal wat ons aanbied. Ja, ons is in die middel van 'n pandemie wat ons as 'n organisasie lam gelê het. Nie net as 'n organisasie nie, as 'n land en ook die wêreld. Ek wil eerstens my innige medelee met almal wat 'n lid van hulle familie aan die dood afgestaan het gedurende hierdie tyd van COVID, wil ek net sê my grootste medelee met julle almal. Dit is nie 'n maklike pad nie. Ek wil ook die personeel wil ek bedank wat deur alles dit het die ATKV staande gebly. Die ATKV het voortgegaan om taal en kultuur te beywer en taal en kultuur te bevorder in hierdie tyd. Ek wil ook ons oorde personeel wil ek bedank, want dit is 'n gedeelte van die ATKV wat veroorsaak dat ons wel taal en kultuur kan bevorder, want sonder hierdie kant van ATKV kan ons nie werklik waar ons kunstenaars, ons skrywers en ons taal bevorder nie. Dit is ook belangrik in hierdie tyd om te kan sê dat die direksie van die ATKV het bankvas gestaan agter die personeel. Ek wil ook net sê dat die ATKV is 'n organisasie wat ons land nog kan trots op wees. Dit is 'n organisasie wat in die diversiteit van ons land kan ons nog sê ons is toonaangewend. Ons is toonaangewend op tegnologie. As u gaan op ons sosiale media, as u gaan op ons webwerf, kan u sien dat ons wikkel. Ons is deel van die oplossing van Suid-Afrika. Ons is deel van die oplossing van armoedeverligting. Ons is ook deel van die oplossing vir ons jeugdiges. Ons is ook die oplossing van ons onderwys. En dit is ook so belangrik dat ons lede moet ook weet dat ons glo in ons takke. Ons glo ook dat ons lede is aktief in ons takke en dat die lede het kopstywe gemaak om ook te sê die ATKV is 'n organisasie wat mekaar respekteer. Die ATKV omarm diversiteit. Die ATKV omarm die variëteit van Afrikaans en die ATKV is 'n organisasie wat omgee vir ons land en omgee vir ons mense. So, vandag is dit ons AJV. Laat ons hierdie organisasie met sy 90ste bestaan nog verder en vorentoe vat en nog net tot hoogtes toe laat bereik. So, baie dankie dat u nog deel is van hierdie organisasie. Hierdie organisasie het nog baie planne, het nog baie planne vir die nuwe generasie. En hierdie organisasie, Afrikaanse Taal, Kultuur en Vereniging, is daar vir die mense en ons beplan met die mense vir groter hoogtes dat Suid-Afrika 'n land is vir 'n keuse en 'n land is vir almal. Ek is Malien Leroux en wat 'n voorreg was dit vir my om hierdie jaar die voorsitter te kon wees vir die afgelope jaar waar ons deur 'n pandemie is en wat ons kan sê as ATKV, ons is nog staande.